Daar is my boodskap vanoggend. Inspireer die Heilige Gees my diep in my hart om saam met jou te bid vanoggend. En maak nie saak waar jy is nie. As dit nie nou moontlik is nie, vat 'n tydjie af. Wanneer jy miskien op jou teetyd of op jou lunchtyd is, luister na die gebed en sluit jou oë. Weet jy, ons weet nie wat hy elke dag inhou nie, maar die Here weet. En as ek en jy die dankbaarheid in ons harte het om by die troon van God aan te klop, om die Hoëpriester Jesus in ons lewens aan te stel, die Hoëpriester wat ons na die hemelse tabernakel toe sal neem. Daar's 'n vers in 1 Tessalonisense, is 'n baie bekende vers. Vers 5, hoofstuk 5, vers 17. Wat net drie woordjies wat sê bid sonder ophou. Maar voor dit en na dit is daar net so baie belangrikheid daarin. Wees altyd bly is die 16de vers. En die 18de vers is wees in alles dankbaar. Want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. So wat sê hierdie 18de vers? Wees in alles dankbaar. Want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Die wil van God sal in jou lewe ook stand doen. Maar jy moet dankbaar wees in alles wat op jou pad kom. Kom ons sluit net die oë en ons wees dankbaar vir hierdie nuwe dag. Here, ons God, ons is so dankbaar vanoggend en ons vra, Here, dat soos hierdie skrif sê, dat ons altyd deur sal bly wees, dat ons sal dankbaar wees, Here, vir ons minder goeie tye sowel as die goeie tye waardeur ons gaan. Dat ons U die Here se aangesig nooit sal verlaat nie, Here. As ons op vakansie gaan, Here, dat ons altyd U naby in ons het. Dat U altyd ons eerste dankbaarheid in die môre is as ons oë oopgaan. Here, in die aand as ons gaan slaap, dat ons dankbaar is en sê, Here, baie, baie dankie, Here, vir hierdie dag wat verby is. Here, ek vra dan vir elkeen wat vanoggend saam bid, wat die tyd geneem het om hierdie kort gebedstyd af te knyp, dat U hulle sal seën. Here, U ken hulle diepste ontberings. Here, U ken hulle vreugde. En Here, mag hulle in God vrede hê in hierdie dag en hierdie week wat kom. Here, ek sluit hierdie gebed af met absolute nederigheid en absolute dankbaarheid vir U, die Here, vir die skepping van hierdie natuur hier om ons, die skepping van elke dag, Here. En ons gee U al die eer en die lof en die aanprysing. Ons sing haleluja tot eer van die Here in Jesus naam. Amen. Brood en water bediening, Pastoor Gary. Seëngroete en Jesus is baie lief vir jou. Amen.